jullie, het is Bunkrasher en hier is die intro van wat ek alles op hierdie channel gaan sê. Dit is alles baie, dit gaan alles baie lekker wees, alles gaan fun wees. Ek gaan pranks, Fortnite, gamer video's, baie kry, teleportation video's en net nog meer gaan doen. En die race sal onder in die description wees, onder, julle kan dit gaan uitkyk, en dan, as jy my channel like die video, subscribe asseblief, en dan as jy met my van Fortnite speel, moet jy net vra, in die comments, onder, ja.